In vandaagse video, in today's video, we show you why a mountain is named after some trousers and Dag sê en welkom by Reispret. Ons is nog op pad tussen Mariental en Keetmanshoop. Thank you very much for the subscriber who asked what happened to the oliebol that we bought at the bakery in Mariental. We are going to show you today. Hierdie is die klein dorpie Asap wat hier op die B1 roete is tussen Windhoek en Keetmanshoop. If you know anything interesting about Asap, let us know in the comments. We will probably visit Asap some other time. Let's take a quick turn off to the left. Mense sê altyd vir my, hoe kan hier sulke groot riviere wees in Suidwes, in Namibië, as hier geen water is nie? Dan sê ek vir hulle, hier is water, as dit reën, dan spoel hierdie water. Mense besef nie hoe die water spoel as dit reën nie. Nou ons is nou hier by die Asap rivier, net so diskant Asap, tussen Mariental en Keetmanshoop. Hier is water in die rivier, so dit moes nou in die laaste paar dae moes hier iets gereën het hierso. Mense kan die sonbesies daar hoor in die bosse. Kyk hierdie pragtige ou treinbrug. Nou terwyl ek nou hier by die treinbrug staan, ek het nou hier 'n oliebol van Mariental se bakkery. Hy voel lekker sag, lekker vars. Dis nou wat hulle noem 'n Berliner donut of 'n Berliner, afkomstig uit Duitsland, en dit word hier in Namibië gebak. Dit word eintlik oral gebak in Suid-Afrika ook. Ons is hier in Keulen in Duitsland en so pas die lieflikste bakkery gekry. Nou hierdie is 'n Berliner. En dit is die sagste donut wat ek in my lewe nog gevoel het. Kom nou so breek is daar nie eintlik jam nie, maar ek kan voel hier is jam hier binne
Hierdie is nou 'n droë stukkie wat ek afgebreek het. Maar kyk hoe lekker sag is hy. Lekker sag. Lekker soet, lekker vars. Ons staan gou so 'n bietjie hier by die rivier. Ek dink hierdie is die tweede of die derde rivier wat ek nou in al ons op ons toer hier in Namibia gesien het wat water in gehad het. Ons het ongelukkig geen reën gekry langs die pad nie. Ons het nou net hierdie rivier hier gekry met die water. Ek wou dit graag gesien het. En mens besef nie hoe baie water hier afkom wanneer dit reën nie. As mens kyk daar oorkant hoe gespoel is daai walle daar aan die ander kant. Mens kan dit nie op die kamera lekker sien nie. Maar mense, as dit reën in Suidwes, dan reën dit hoor. Maar as dit nie reën nie, dan is dit droog. Ek gaan hier vir julle wys. Gaan hom so oopbreek. Kyk hierdie lekker konfyt. Die donut is baie lekker sag. Ding is, hierdie donuts is so sag is. As hierdie goed nie vars is in die binneland, dan raak hulle baie gou droog. Hierdie is 'n lekker vars donut. So ja, Mariental bakkery, lekker donuts. Hulle kan 'n klein bietjie meer konfyt insit. Maar is nogtans 'n baie lekker donut. Kyk hierdie spore. Ek weet nie wat 'n bokkie is daai nie. Daai lyk vir my soos 'n bokspoortjie. Ek kan nie vir jou sê of dit nou 'n klein, seker maar 'n duiker of 'n ding. Daai een spoor waar daar in die modder getrap is. Maar ek kan nie vir jou sê wat 'n bok dit is nie. Ek is nie 'n kenner van daai goed nie. Daar oorkant sien ek ook spore in die modder. Daarso. Het ook 'n dier kom drink. Daarso lê spoortjies daar. Ek weet nie wat se dier dit was nie. So almal is bly oor die water. Namibia has about 16 community radio stations and 18 commercial radio stations. And the tower that you see in front of you, these towers are what makes it possible to receive those radio stations in about 98% of the country. These towers are more than just relics from a bygone era before cell phones, satellite phones and satellite dishes. These towers are what made it possible for people to communicate on the airwaves. Vir die meeste mense is hierdie stuk pad tussen Mariental en Keetmanshoop iets om net vinnig agter die rug te kry. Onthou net altyd as jy reis, moenie so vinnig probeer reis dat jy die plesier van die reis mis nie. Namibia is full of surprises. For me personally, it would be wonderful if I could make one person stand still and look at something small and say, wow.
Nou die pad daar tussen Mariental en Gibeon was verskriklik sleg gewees. Maar hy gate wat so gehop het aan mekaar. Hier tussen Gibeon en Keetmans. Ek weet nie hoe lyk dit na Keetmans toe nie, maar tot hier waar ons nou is die pad eintlik baie netjies. Het lyk of hy oorgedoen is met 'n geel streep aan die kante ook. En wat ek ook gesien het op hierdie stuk het hulle hierdie tafel en stoeltjies. Dit lyk baie netjies, dit lyk nuut of nuwerig. Weet jy hoe lank dit al so is nie? En hulle het nou 'n toilet ook by. Kom ons kyk hoe lyk dit daar by die toilet. Die meeste plekke in Namibië betaal jy nou $5, R5 om toilet toe te gaan. So hier het hulle nou die goed gebou. Hierdie is nou seker al die 4de of die 5de een wat ek nou sien wat so gebou is. En daar by elke aftrekplek het hulle nou 'n toilet, lyk dit my. So hulle het nou 'n long drop by elke aftrekplek. En dis nogal nie 'n slegte idee nie. Dit ruikie baie lekker daar binne nie, maar goeiste. Okay. As jy regtig moet toilet toe gaan, dan sal die plek wees vir jou. Ons is nou seker so halfpad tussen Mariental en Keetmanshoop. Ons is nou naby 'n dorpie met die naam Berseba. Nou ek dink Berseba is hier voor regsaf. As ek nou reg is. En Berseba is naby die berg Broekaros. Nou Broekaros is daai berg. En die rede hoekom hy Broekaros genoem word is dit lyk soos die pype van 'n broek. Maar dit lyk ook soos 'n karos. Nou dis die ou Nama naam. So dit lyk soos twee broekspype met 'n tipe van 'n rokkie besigheid wat so afgaan. So you take the Afrikaans word for trousers, that is broek, and you add a karos, that is like a leather apron. And then you get Broekaros, one of the most beautiful sights in Namibia. Ek was bevoorreg genoeg om Broekaros al 2 keer in my lewe te besoek. Een keer toe ek op laerskool was in Windhoek en 'n paar jaar gelede. The road up Broekaros is really terrible. This is what you can expect when you visit Broekaros. The Broekaros experience was amazing. You have to be ready to go wild. The road from Lower Camp to Upper Camp are not really suitable for 4x4 car. It's almost crashed. We made only 500 out of 1,500 meters. For a night we stayed in Lower Camp. Actually, we went up to the top with a Pathfinder. Hierdie video is geneem toe ons afgery het van die boonste kampplek af terug na die eerste kampplek toe. So if you're planning on visiting Broekaros, make sure you have a decent 4x4 and enough tires. Berseba is a town situated in the Karas region of southern Namibia. Berseba is very, very small. The Kuku name for Berseba is Oudtshoorn. Die Lutherse kerk wat sy oorsprong in Duitse koloniale tye het, is nogal 'n indrukwekkende landmerk in Berseba. I'm just looking for the right turn-off to Berseba and Broekaros, and then I will show you where it is.
October 17, 1850. That was when the Rhenish missionary Samuel Hahn found the missionary station and gave it the biblically inspired name Berseba. In 1857, a church was built there. Die Rheinse sendelinge wou werk onder die Khoikhoi. Die Khoikhoi het al sedert 1812 in hierdie area gewoon, nadat hulle uitgedryf is suid van die Oranje rivier. Brukaros is known as an extinct volcano, and it was close to this area that the first diamond in Namibia was found in 1898. Hulle het selfs in hierdie gedeelte olie gesoek in die jaar 1900 en toe weer in die jaar 1929. While we're traveling, I want to thank you very much for watching our videos. Thank you for subscribing and thank you for liking the videos and spreading them to your friends. Baie dankie vir al die mense wat inskryf op ons kanaal. En dankie dat jy ons video's met die vriende deel. Ek is seker Brukaros hou nog baie geheime in. Hier tussen Keetmanshoop en Mariental. Die ander kant is die dorpie Tses. Dis ook so klein nedersettingkie. Maar Brukaros daar aan die ander kant, dit is by Berseba. Berseba is so 40 km aan met hierdie pad. Nou, as jy wil Brukaros uitry, jy kan hom uitry, daar is plek om te ry. Hulle sê op die internet, roads not suitable for 4x4, maar ek het hom al gery. Ek sal kyk as ek foto's het van die vorige trip, dan sal ek dit bysit by hierdie video. Maar jy kan uitry hierso, so as jy van Keetmans af kom, dan ry jy links, kom jy op na Berseba toe, en dan by Berseba, ry jy net so verby, en dan kan jy by Brukaros se kampplekke opry. Ek weet nie of 'n mens daar kan boek om te bly by daai kamp nie, want verlede keer toe ons daar was in 2017, toe was dit heeltemal verlate gewees. En en daar was nie eens mense gewees by Brukaros nie. Ons het alleen daar opgery en ons het weer afgery. So is iets wat 'n mens kan doen as 'n mens dit op jou bucket list wil sit. Sit dit daarby en dan wanneer jy ooit eendag na Namibië toe kom, gaan ry vir Brukaros. If you do decide to drive Brukaros, be sensible about it. Make sure you have a proper vehicle. Make sure you have extra tires. Make sure you have provisions for if there's any problems. And enough water. And above all, make sure you have someone who knows how to drive. Ons sien vir julle weer volgende week. Dankie vir die kyk.